Ons praat met die reeks uit, oor uit die hart uit. En ons het laatste week het ons gepraat oor Jona. En as jy dit nou gemis het, as jy baie welkom om het te gaan kyk daarso op YouTube. En dan te gehoor, vandag praat ons oor Jakob. En ons gaan praat oor die tyd toe hy gedroom het. En as jy Bybels het, dan kan jy saam met my blaai. En ons gaan lees Genesis 28 vers 10 tot 19. So het almal het, Genesis is die laaste boek in die Bybel, hoor. Ok, daar is almal wat bietjie wakker is. Ok, hy sê daar so, en Jakob het uit Beersheba vertrek en na Haran gegaan. Daarop kom hy by een plek waar hy die nacht oorgebly het. Want die son was al onder. En hy neem een van die klippe van die plek en sit het onder sy hoof en hy gaan lê en slaap op die plek. En hy het gedroom, daar is een leer op die aarde opgerig waarvan die spitsels aan die hemel reik, terwyl die engele van God daar langs opklim en daar langs neergedaal het. En kyk, die Heere het boon aan gestaan en gesê, ek is die Heere, die God van jou vader Abraham en die God van Isaac. Die land waarop jy lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde en jy sal uitbrei na die weste en die ooste en na die noorde en die suide. En in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En kyk, ek is met jou en ek sal jou bewaar oor waar jy heen gaan en ek sal jou terugbring in hierdie land. Want ek sal jou nie verlaat nie totdat ek gedoen het wat ek vir jou gesê het. Daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek en ek het dit nie geweet nie. En hy het bevrees geword en gesê, hoe vreeslik is hierdie plek? Dit is hier niks anders as een huis van God nie. En dit is hier die poort van die hemel. Toe staan Jakob die môre vroeg op en neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het en rig dit as een gedenksteen op. En hy het olie daaroor uitgegiet en hy het die plek Bethel genoem. Maar die naam van die stad was tevore Lis. Tot so ver. Is die hele stikkie. Nou in hierdie gedeelte van Jakob wat ons vanmorgen gaan kyk, gaan ons na drie belangrike punte kyk. Die eerste punt wat ons gaan kyk is, eerstens die tydperk net voor sy droom, dan gaan ons kyk die tydperk by sy droom en dit wat volg op sy droom. En op al hierdie drie gedeeltes wat ek genoem het, verwys na die hemel. Maar die hemel het verskillende aspekte in hierdie gedeelte. Die eerste plek, net voor sy droom, was die hemel toe. Tydens sy droom het die hemel oopgegaan en na sy droom het hy 'n nuwe lewe in die hemel ingestap. Nou ons gaan 'n bietjie kyk daarna en ook het bietjie toepas op ons lewe. Nou eerste plek, net voor sy droom was die hemel toe, want jy sien, Jakob was op reis gewees, maar dit was op reis wat hy nie wou gedoen het. Hy het basies gevlug vir sy lewe. Want hoekom het hy gevlug vir sy lewe? En as jy nou bietjie vergeet het waaroor Jakob se storie gaan daaroor Jakob, was deel van een tweeling gewees, en die Bybel sê, en hy het sy broer sy haksteen gegryp, en so uitgekom, ek hoop het gebeur met julle so iets, met julle geboorte, maar dit is eigenlijk baie snaaks, ek het een bykie gaan dink aan, het hy letterlik sy broer sy haksteen, jy weet sy enkel, as het nou mooi in Afrikaans gebeur, gegryp, en so, ek weet het, maar dit is nie, my geval, dis wat dit sê. So my geval, toe sy taal, my en sy broer, so verskil van mekaar. Nou om vir jou een mooi voorbeeld te gee, sy broer was een camelman, hy was een bosman, hy het net al die regte goed gedoen, die regte vieren gemaakt, hy het die jagwerk gedoen, hy was een hebreker van een man, en dan het hy nog kos ook gemaakt. So hy was op bykie Hebreker, maar met 'n vernuf van kos maak, want hy het sop gemaak, as hy die Bybel reg gelees het.
En hier kom al Jacob. Nou ja, Esau, wat sy broer se naam was, was nog een heilige man ook geweest. Ok, en hier kom al Esau, al Jacob. Hy is nie soos Esau nie. Inteendeel, sy pa het meer van Esau gelyk as wat hy van Jacob gelyk het. So die enigste persoon wat vir Jacob gelyk het, was sy ma. So dit net in hierdie ou se lewe, het hy regtig waar 'n selfbeeld probleem gehad, want hy het eintlik in sy hele lewe langs die seun van sy pa gesoek. En wat tragies is, as jy Jacob se verhaal sal lees, het hy my presies dieselfde patroon gevolg as sy pa. Hy het ook 'n een kind uitgesonde wat hy gelaik het en sy favorite was. Weet julle wie dit was? Josef. Maar so het hy gegaan, want hoekom het hy was hy op reis? Want hy het eintlik gevlug vir sy lewe, want wat hy gaan doen het, is hy het 'n plan gemaak en hy het sy pa bedreig om die seun te ontvang en 'n velletjie oor sy arm gesit en so aan en ook sy ma het hom gehelp kos maak en so het hulle vir sy pa bedreig, want sy pa was blind en sy pa het hom gevoel wat die velletjie was mos daar oor. Ok, dit moet Esau wees want hy is harig. Jy weet. En hy het die seun op hom gespreek en Esau daarvan gehoor. Maar net so baie om interessant te wees, na die seun, as gevolg van die seun het Jacob nog 24 jaar lang geleef. So, maar nou toe van Esau daarvan uit, sy pa is kwaad vir hom, en Esau wil hom doodmaak omdat hy sy eerste geboorte seun gevat het, en Jacob is op die vlug, so hy is nie op een reis vir lekker vakantie nie, hy vlug vir sy lewe, so Jacob kom by hierdie plek, voor by die droom aan, en hierdie plek verstel vir ons die story, dat daar niks gaan nie, so Jacob was op een plek ergens, op een plek van nergens, kan ek het weer vir jou sê, Jacob was op een plek van ergens, op een plek van nergens, hy was ergens, maar nergens. En so kom ons ook baie keer in ons lewens, wat ons op reis gaan, op 'n plek van nergens, wat nergens is. Ons reis, ons is op pad, maar ons weet nie waar ons is nie, ons weet nie hoekom ons hier is nie, ons weet nie wat ons hier maak nie. En ons dink baie keer, net soos in by Jacob, op hierdie plek kom, hy ken nie sy God nie, hy het nie 'n verhouding met God nie, al wat hy van God weet, is van sy opa af, Abraham en Isaac sy pa. Wat jy sien, dis hierdie God wat Abraham vertel het, dit was nie 'n God van baie gode nie, dit was een God, die ware God, maar hy het nie werkelijk waar een soort ontmoeting met hierdie God gehad nie. En hier kom Jacob op die plek, hy voel hy is verlate, hy voel niemand hou van hom nie, sy pa het hom weggejaag, sy broer wil hom doodmaak. En wat gaan met sy lewe gebeur? Hy het niks by hom nie, want as hy 'n klip moes gebruik het, hy het nie eens 'n baantjie of 'n bietjie sokkies of iets om 'n bietjie van 'n kussing te maak nie. Hy het niks. En so kom baie keer in ons lewens, en ek wil baie keer nie net in ons fisies nie, maar selfs in ons geestelike reis wat ons gaan, in ons geestelike lewens, reis ons en ons het niks by ons nie, ons kom baie keer by plekke waar daar niks is nie, op die plek van nergens nie. En ons verstaan nie hoekom ons geestelik dood is en geestelik armoedig is nie, want ons is op reis, ons vlug baie keer van baie goed en baie probleme of goed is, en dan voel ons net soos Jacob. Ek weet nie waartoe nie. Waar is God? En die Bybel sê, hy het gaan slaap en op sy kop op 'n klip gesit en geslaap. En terwyl hy slaap, droom hy en die hemel gaan oop. En hy droom van hierdie geweldige droom van 'n leeu wat van die aarde tot by hemel kom en die engele loop en God praat met hom. En baie keer moet ons op 'n plek kom waar ons kop kan neerlê en kan hoor waar God met ons praat.
En in geval, val, in sy geval het God met hom gepraat met drome, en baie keer wil ek ook vir jou sê, so God kan met ons met drome praat, God kan ons met by ander maniere praat, maar ons moet op 'n plek kom, waar ons ons kop neerlê en kan begin hoor in ons gees is, in ons gees in, dat God met ons praat, maar ons is baie keer so op 'n plek, dat ons afgestomp geraak het, afgesny geraak het, vir die stem van God in ons lewens. Dat God nie meer met ons praat nie, en dan moet ons ons kop baie keer op 'n plek neerlê, op 'n harde klip, in 'n plek van nêrens, so dat God met ons kan praat. En Jesus gebruik hier dieselfde gedeelte. Toe hy begin het met sy bediening, toe sê vir Nathaniel, toe sê, Nathaniel was so 'n bietjie skepties, en baie keer is ons baie keer skepties teenoor God in ons lewens, en ons plekke waar ons onsself bevind. Is jy Jesus? Is jy werklik waar God in my lewe? En Nathaniel kom nou vir Jesus toe, hy sê, is jy werklik waar die Messias? Hoe kan ek weet dat jy die Messias is? En Jesus sê vir hom, Nathaniel, toe jy nog onder die vyeboom gestaan het, het ek jou al gesien. En ons weet nie wat hy gedink het of gemee geworstel het onder die vyeboom nie, maar dit is soms so geweldige indruk by hom gemaak, dat hy Jesus begin volg het, en omdat hy Jesus begin volg het, sê Jesus vir hom, nou op hierdie oomblik wil ek vir jou sê, het die hemel oopgegaan, en die engele stap van op na bo, en van bo na onder, en hy gebruik dieselfde beeld van Jakob, en Jesus kom en hy sê, die koninkryk van God het aan het naby aan julle gekom, en dis hoef ons nie meer te gaan worry, of die hemel toe is nie, want die hemel is oop, die Jesus Christus, wat het vir ons aan die kruis gesterf het, het die hemel vir my vir jou oopgegaan, gaan, en nie net oopgegaan nie, dat het na ons toe gekom, Jesus woon in ons harte, en omdat hy in ons harte woon, het ons direkte toegang tot die hemel, en ons hoef nie meer op 'n plek van ergens, maar waar nergens is, te wees nie, ons het 'n tuiste, en dit is om saam met God te wees, maak jy saak in watse omstandighede jy is, jy self bevind nie, maak jy saak of jy jouself alleen bevind nie, die hemel is oop, en die deur, daar is 'n deur na die hemel, en dit is Jesus Christus, en daarom sê Jesus, ek is die weg, en die waarheid, ek is die deur, wat toegang bied, maar jy sien die probleem is, dis nie dat die deur nie daar is nie, dis nie dat die hemel nie oop is nie, dit is, maar ons is baie keer op 'n plek waar die hemel vir ons toe is, ons is baie keer op 'n plek waar die deur vir ons toe is, want ons is so hardkoppig geraak, ons oor het doof geraak, ons gees is oor toe geraak, en Jesus kom en sê, hy wat hoor en doen, hy wat sien, en ons moet op 'n plek kom waar ons geestelike oor weer oopgemaak word, en dat ons kan hoor, wanneer God praat, en ek glo dat ons leef in die laaste tyd, waar God praat, en al hoe meer duideliker met ons wil praat, om te sê, wat volg jy, waar is jy met jou lewe? Jy hoef nie alleen te voel nie, jy hoef nie te voel dat jy, soos 'n vreemdeling is in 'n vreemde land nie, jy hoef nie te voel soos 'n weeskind nie, die hemel is oop, deur die kruis, maar waar bevind jy jouself? Want baie keer sit ons onsself op plekke, waar ons ontoereikend is vir God, nie God vir ons nie, want die Bybel is baie duidelik, dat die deur oop is, die Bybel is baie duidelik, dat daar weg is, so baie keer vervind ons onsself in situasies, en ons weet nie hoekom ons daar uitkom nie, is omdat ons nie die pad van God wil loop nie, en baie keer, as gevolg van ons eie keuses wat ons maak in ons lewens, bevind ons onsself in probleme, en dan wil ons God blameer, en ons wil hê, dat God nou moet iets doen. Dis is ek volgend een prediker hoor, ek kyk nie altyd die preek op die TV nie, maar ons het bykie later hier na toe gekom, so toe ek die TV aangesit, en die ou sê, baie keer wil ons net God gebruik,
wanneer dit ons pas. Hy sê, soek hy een dag een oproep van iemand uit die tronkheid. En die persoon sê vir hom, in the name of Jesus, you must come and fetch me. Hy sê, hy maak nou een grap, hy sê, denk jy, die pastoor het hom gaan haal. Maar baie keer maak ons ook so, net omdat ons dink wanneer ons in sekere situasies is, dan wil ons die deur gebruik, wanneer dit vir my pas. Maar Jakob is eers op 'n plek gekom het, waar hy besef het, dat God werklik waar, 'n interaksie met hom het, en belangstel in hom as mens. En so wil God vandag vir my vir jou kom sê, hy stel belang, in my en jou, en dat is drie goed, wat hy vir Jakob noem, wat hy sê, op drie beloftes, en ek wil het graag met jou deel volgend, in die eerste plek, sê hy vir Jakob, Jakob, ek is met jou, en vanmorgen is jy vandag voel, die lewe, druk jou, of die siekte is te groot, of mense trap op jou, die lewe maak nie sin nie, jy kan nie meer die lewe hanteer nie, korrek, want jy is nie veronderstel om dit alleen te doen nie, want God sê vanmorgen vir jou en vir my, ek is met jou, want God is een wat vir my en vir jou wil help, een wat vir my en met jou op pad wil stap, maar ons moet net op 'n plek kom waar ons besef, God is met ons. En dan sê hy vir hom, Jakob, ek gaan jou bewaar. En ons moet altyd beweet, dat Godse beskerming, deur die dood van sy kruis, daar is 'n belofte aan, vir ons vanmorgen te sê, ek beskerm jou, die bloed wat vir my vir jou gestort het, het 'n verbond gemaak vanmorgen tussen my en jou, om te sê, ek sal jou beskerm, maak die saak wat teen jou kom nie, ek sal jou daar met jou wees. En dan, die derde een, maar ons moet oppas, dat ons dit nie altyd sal misbruik nie, want ons wil baie keer dit, of baie keer in kerke dit oorbeklem doen, in die verkeerde richting, en dit is om te sê, die Heere sê, ek sal vir jou gee, maar ons moet altyd onthou, God sal altyd vir ons gee, wat ons kan hanteer, en wat ons, wat in Godse plan in ons lewens is, nie die ding wat jy nie kan bekostig nie, nie die ding wat jy nie nodig het nie, maar dit wat God in gedagte het vir my en vir jou, maar hy het die belofte, en as jy kort kom, sal hy gee, as jy nood het, sal hy gee, maar volgens sy wil, maar die belangrikste is dan, Jakob moet eers in lyn gekom het met God, en toe hy in lyn gekom het met God en God se wil, toe kon God vir hom die deur oopmaak van die hemel, en die engele kon op en afstap, en baie keer moet ons op 'n plek kom, waar die, ons in lyn kan kom met God, sodat die, ons, die engele in ons lewens op en af, en dit is in aanhaling tekens hoor, kan op en afstap in ons lewens, sodat ons kan ontvang dit wat God vir ons wil gee, sodat ons op die regte pad kan wees waarna toe God ons lei. Maar die belangrikste is, Jakob moes eers op 'n plek kom, toe hy gedink het, daar's niks nie, kom hy op 'n plek waar hy God ontdek. Hy het gedink daar's niks, maar toe is alles daar, want God was daar. En ek en jy moet op so 'n plek kom. En dis wat vanoggend hierdie story vir my en vir jou vertel. Hierdie story vertel vir my en vir jou, dat ons op 'n plek moet kom, waar alles is. En dit is die kruis gebeure. Sonder die kruis, sonder dit wat gebeur het, as dit nie realiteit in my en jou lewe word nie, is dit netteloos. As ek so mooi Afrikaanse woord, dan is dit useless. Ek wil jou uitnooi vanmorgen, en ek wil vir jou vraag, is dit nou siekte,
Is het een probleem? Is het een nood? Misschien voel jij je op een plek van, je is ergens, maar je is nergens. Maar jij hebt God sy deur in jouw leven nodig, want jij hebt dalk op een plek gekomen waar die deur toe is. God sy deur is altijd open voor mij en voor jou, maar ons mag baie keer sy deur toe. En ik wil jou uitnooi vanmorgen, te sê, Heere, hier is ik. Dat ik op die plek zal komen zoals Jacob, in sy droom. Dat ik waarlijk wil, die God van Abraham en Isaac, zal ontmoet. Heere, ons kom vanmorgen en ons bid vir hulle wat sê, Heere, ek is op die plek van ergens, maar wat nergens is nie. En dat ek op hierdie oomblik net God sy stem in my leven sal hoor. Dat die eenmaal oop is en vir my oop sal wees. Heere, wil ek kom bid dat die Heilige Gees net die sagte stem in ons leven sal wees, zodat ons in die wil van God sal inkom, en God sal ervaar in ons levens. Dat ons weer ons pad sal vind, waarna toe God ons wil lei. En ek dank die Heere, dat maak nie saak hoe ons omstandighede of siektes is nie, siektes of omstandighede, hoe groot het is nie. Deur die bloed van Jesus Christus is daar vir ons genesing, bevrijding en vrymaking. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.